As ek vandag 'n kans kry om met die CEO van Vodacom 'n koppie koffie te drink, dan sou ek vir hom gesê, wees net met ons eerlik. Asseblief, as mense die waarheid weet, dan kan jy jou goeders daar ooreenkomstig aanpas. Net soos wat dit nou die waarheid uitgekom het met Eskom. Mense kan aanpassings maak en hulle kan besluit hoe hulle hulle besigheid wil doen. As ons die waarheid weet oor die syne, nie net in Potchefstroom nie, maar in die hele Suid-Afrika, kan ons ander planne maak of planne saam met hulle maak, maar wees met ons eerlik.